sanger en akteur. Ek is een gedeelte van Boerie Boeties. Nou Draai is nie vandag hierso met sy panfluit nie, maar ek het gedink dit is 'n goeie ding wees om vir julle 'n bietjie te wys wat gebeur as ons daai soet brandgoed maak. Nou daai soet brandgoed is ons nuwe chili jam konfyt tipe dingetjie wat ons maak, baie lekker op 'n boereworsrol. En nie te warm nie, maar lekker geurig. En ek dink net om vir julle 'n idee te gee van watse bestanddele julle dalk sal nodig hê om ook julle eies te maak, het ek gedink kom ons maak so 'n bietjie van 'n video. Daar's nie baie bestanddele wat julle benodig vir hierdie spesifieke loopie nie. En ek gaan vir julle wys wat ons wel het vandag hierso. Nou ek gaan nie vir julle elke bestanddeel wys nie, daar's 'n spesifieke bestanddeel wat ek nie vir julle gaan wys nie. Dis my Speserye sakkie. Nou dit is wat my daai soet brandgoed sy spesifieke geurtjie gee en smaak. So ek het my sakkie hierso, ek sal vir julle wys. My sakkie is hierso. Ek gaan nie vir julle wys wat daar in nie. Nie vir julle sê nie, dit is my uiterste geheim. Dit is my 11 herbs and spices daarin. So ek gaan vir julle wys wat ons gaan doen. Nou wat het jy nodig om 'n chili jam konfyt wat ek wil te maak? Nou natuurlik, jy moet besluit, gaan jy hom ekstra soet maak, wil jy hom meer soos 'n konfyt hê of wil jy hom dalk 'n bietjie meer savoury maak? Wil jy hom 'n bietjie meer souterig maak sodat hy meer soos 'n chutney werk? Ons is so in die middel. So hy's nie een of die ander een nie en jy kan besluit hoe hy vir jou dalk die beste gaan werk. Nou jy het 'n paar bestanddele nodig. Ons het vandag gaan ek groen chilies gebruik. Nou jy kan enige soort gebruik, jy kan Jalapenos gebruik wat gewoonlik in ons sous inkom. Jy kan jou groen variant Cayenne pepper gebruik. So dit is hierdie enetjie wat ons nou hierso by ons het. Ons ken hom nou maar as die groen chili. So gebruik die groen chilies, ons gaan hom opkerf. Dan het jy onder andere nodig eie green pepper, knoffel, natuurlik ietsie soos asyn en suiker. Nou ek gaan gou-gou vir julle deur die bestanddele gaan en dan gaan ek vir julle wys hoe ons te werk gaan om 'n lekker chili jam chutney te maak. Daai soet brandgoed. Sê vir julle, hy's lekker. Ja.